Laerskool Rodekrans, EBW, graad 7, aanbieding 2, week 11 tot 15 mei. Hallo seuns en dogters, weer meneer Jan hierso. Ek hoop dit gaan regtig waar uitstekend by julle en dat julle die werk geniet en dat julle ook hierdie inperkingstydperk benuttig om bietjie tyd saam met jou familie te spandeer en saam met 'n boetie of 'n sissie of waar ook hulle jouself bevind. En belangrikste van alles is dat jy ook bietjie tyd maak om saam met jou Skepper te spandeer, né? En vir hom dankie te sê vir hierdie geleentheid wat jy nog kan eindelijk skool kan gaan en daar al onderwysers by Laerskool Rodekrans is wat regtig waar vir julle omgee. En dit kan ek met 'n eerlike hart sê, want ek sien al die werk en al die moeite wat hulle vir julle doen om dit vir julle op hierdie skyfies te sit. OK, dan is daar gelaat. Ons gaan hierdie week 'n bietjie kyk na finansiële rekords en transaksies. So jy kan op bladsy 62 in jou handboek later gaan oopmaak. Ek wil nie jy moet nou volg nie. Kom ons kyk maar eers op die skerm en kyk ons wat het ek vir julle hier opgesit. Die eerste ding is, hoekom hou ons finansiële rekords? Right, kom ons kyk na die eerste punt. Ons hou finansiële rekords, want eienaars van besighede moet weet hoe hulle finansieel vaar om behoorlik te kan beplan. So eienaars gaan hierdie rekords vat om te kyk hoe lyk hulle geldsaake, hoe lyk die geld wat in hulle bank is en wat inkom en uitvloei uit hulle bank uit, sodat hulle ordentlik kan beplan, het sy om hulle begroting aan te pas, het sy om aankope te doen, het sy om nuwe voorraad aan te koop of masjinerie of enige ietsie wat die besigheid nodig het om te funksioneer. Reg, dit is soos daai bedryfskostes om die besigheid in stand te hou en seker te maak die besigheid maak elke dag sy deure oop. So hierdie eienaars het hierdie finansiële rekords nodig sodat hulle kan beplan en ook vir die toekoms kan beplan hoe gaan hulle hierdie besigheid uitbrei. Die volgende is om die finansiële inligting te verstaan, moet die besigheid akkurate en bygewerkte finansiële rekords hou. Hierdie sinnetjie is vir 'n besigheid eienaar van kardinale belang. Hulle moet al hulle strookies ensovoorts en goedjies wat hulle aankoop en kwitansies wat hulle dalk uitskryf vir mense, moet hulle hierdie finansiële rekords moet hulle altyd veilig stoor. Anders gaan hulle op 'n punt kom die einde van die maand of die einde van die jaar of as 'n boekhouer na hulle boeke moet kom kyk of wie ook al, gaan dit net vir hulle so moeilik maak om te sien waartoe het al hulle geld uitgegaan en hoe het hulle geld ingekom. So hulle het hierdie inligting nodig om te verstaan wat gaan in die besigheid aan om hierdie akkurate finansiële rekords te hou. En baie keer gaan kyk bietjie as pappa of mama 'n besigheid het, hoeveel leers staan gewoonlik in hulle kantoor, né? En ek gebruik altyd 'n voorbeeld van die skool omdat ons altyd by die skool is en julle ook altyd by die skool is behalwe vir hierdie tydperk van nou. Nou gaan kyk jy die tannie wat die finansies doen in die kantoor. Sy het altyd 'n klomp leers by haar wat met beskrywings op die leers, dan sal staan kwitansies 1 tot 500 of wat ook al, of betalings of wat ook al. So sy hou al hierdie goedjies wat geld wat hulle ontvang en geld wat hulle uitgee, hou sy rekord van, sodat ons presies kan weet in die skool waartoe gaan al die geld uit, wat was die doel, hoekom ons daai geld betaal aan versekere verskaffers of wat ook al, en hoeveel geld het ons ingekry vir die skool. Dan, punt nommer 3, dit sal vir die eienaar sê hoeveel geld ontvang is en hoeveel geld uitgegee is en waaraan dit bestee is. OK, en dan kan hulle mooi state gaan druk hierdie besigheid om dit presies te wys. Hierdie maand, dan gaan sit die finansiële bestuurder of wie ook al in die besigheid verantwoordelik is vir die finansies, dan gaan druk hulle hierdie state dalk aan die einde van die maand en dan gaan kyk hulle hoeveel geld het ons ingekry by verskillende verskaffers aan wie ons dalk 'n produk of diens gelewer het en hulle gaan kyk ook in detail waarvoor het hulle geld uitgegee. Reg. En dis baie belangrik om so kop te hou. Anders gaan jy jou besigheid ten gronde dryf op die einde van die dag as jy nie rekord hou van hierdie goeders nie, want jy gaan nie
kan uitmaak wat in jou besigheid aangaan, as jy nie hierdie financiële records hou om te kyk hoeveel geld het ek ingekry, en waartoe het ek my geld uitgegee of bestee, en aan wie het ek betaal. Oké, dan die laaste puntjie hierso, die inligting sal die eienaar help om gesonde sake besluite te neem. Nou, hierdie is baie eenvoudig om te verstaan. As die eienaar die inligting het, al die financiële inligting het van die besigheid, dan kan hy besluite neem, kan ek 'n nuwe afleweringsvoertuig bekostig en aankoop. So dit sal bepaal, en dit word eintlik bepaal deur sy wins en sy verlies. As hy sien, sy wins is goed genoeg, en sy begroting klop, so al die geld wat hy uitgee is baie minder as wat hy inkry. So sy begroting is gesond en is positief, hy is in die plus, nee, hy skuld niemand anders ons nog geld nie, dan kan hy hierdie inligting gebruik om sakebesluite te neem. Kan ek dalk nuwe kantoormeubels koop? Kan ek 'n nuwe afleweringsvoertuig koop? Kan ek dalk nog iemand aanstel by my besigheid om te help dalk in die kantoor of om buite in die perseel of in die fabriek of waar ook al te help? So hy het al hierdie inligting, al hierdie finansiële rekord inligting het hy nodig om dan 'n gesonde sakebesluit te neem, want hy kan nie net 'n besluit gaan neem op die einde van die dag en sê okay, ons koop nog 2 afleweringsvoertuie en ons stel nog mense aan by die werk, maar sy finansies laat dit nie toe nie. Reg, kom ons beweeg aan na die volgende. Wat is finansiële rekords? Finansiële rekords is 'n formele beskrywing van die finansiële bedrywighede van 'n besigheid. Nou kom ons gaan kyk gou na 'n paar voorbeelde. Dit kan wees dokumente, byvoorbeeld kontrakte, kwitansies en cheques. Seuns en dogters, hierdie kontrakte kan enige kontrak wees, 'n kontrak wat hy met 'n diensverskaffer aangaan, iemand wat dalk vir hom voorraad verskaf en als dit is al hierdie rekords wat hulle gewoonlik in die kantoor moet veilig bewaar, kwitansies wat hulle ontvang het, as jy vir jou besigheid voorraad gaan aankoop, dan moet jy al hierdie kwitansies by mekaar hou, en jy moet hulle georganiseerd hou, van byvoorbeeld, ons begin by 1 januari, dan sit jy 1 januari, 2 januari, 3 januari, 4 januari, of 5 januari, dan sit jy hierdie kwitansies allemaal in volgorde, alles wat jy aangekoop het, en dan het jy 'n aparte leerdalk ook, en elke besigheid, soos wat ek nou verduidelik, wil ek net vir julle sê, elke besigheid funksioneer anders, elke besigheid gaan 'n ander systeem hê, maar het gaan baie dieselfde lyk, maar elke besigheid doen hierdie finansiële rekords op sy eie manier, op sy eie systeem, wat vir hom pas, en wat hy verstaan, en dan kan het hierdie kwitansies ook wees, net om aan te gaan, waar ek aan iemand goedjies verkoop, ek het hierdie product gelever en ek verkoop het aan iemand, so ek skryf my kwitansie uit, ek teken het aan, en vandag met die nuwe tegnologie is daar nie meer rarig waar so baie kwitansies nie, alles word elektronies gedoen, maar dan teken ek hierdie kwitansie aan, ek het aan A en B verskaffers hierdie producte verkoop, soveel producte, dit was die bedrag, dit was die belasting, dit is die geld wat ek ingekry het, het ek het al die geld ontvang, baie belangrik, dit is wat die kwitansie ook vir ou wys, het ek die geld ontvang alreeds, of gaan die persoon my aan die einde van die maand betaal, so die kwitansie sal dit ook aanwys, skuld hierdie persoon my dalk nog geld, of het hy my kontant betaal, of het hy dadelik met 'n elektroniese oorbetalingsfunksie gebruik gemaak om my te betaal. Reg, en dan ook cheques, maar ons gaan nie baie na cheques kyk nie, want dit is 'n ding wat binnekort heeltemal uitgefaseer gaan word, en dis my persoonlike opinie, want almal werk vandag net met hierdie die afkortings, die EFT, die elektroniese fondsoorplasings, of die EFO, waar mense die internet gebruik om geld oor te betaal, en julle ken dit al baie goed, want ons het dit al bespreek, en ek is seker, almal van julle se papas of mamas of ooms of oupas of wie ook al, maak gebruik van hierdie elektroniese bankdienste. Ok, die volgende een is hierdie bankstate, wat van die bank ontvang is. Hulle, jy, baie besighede moet elke week of elke maand of wat ook al trek hierdie bankstate, so dat hulle kan rekord hou, hoe het hulle geld in en uit gekom. Baie belangrik. Dit is vir hulle omtrent seker die belangrikste staat, in die besigheid, om seker te maak
Wie het my al betaal? Of wie skuld my nog geld? Of het ek daai persoon betaal of het ek hom nie betaal nie? Want baie keer is daar so baie transaksies wat dageliks by een besigheid plaasvind, dat hulle hierdie bankstate vat om te kyk, okay, hoeveel geld het ingekom, hoeveel geld het uitgegaan, wie het geld inbetaal, en vir wie het ek al betaal, wat se verskaffer of wie ook al. So hierdie bankstate is ook van kardinale belang vir 'n besigheid, om seker te maak, hulle finansiële rekords en state en alles klop. Dan die inkomste state wat die besigheid se wins bereken. Ons het so 'n bietjie vroeër al wins en verlies gedoen, ons het dit net eenvoudig gedoen, ons sal dit as ons mekaar weer sien in die klas, sal ons dit weer bietjie hersien en ek gaan ook weer vir julle werk doen. En ek wil dit net vir julle sê graad 7s dat die inkomste en uitgawe state wat ons nou doen, maar net die 'n druppel in die emmer is van dit wat jy nog gaan doen as jy besluit om in die hoërskool verder in graad 10 met hierdie ekonomiese en bestuurswetenskappe aan te gaan en selfs ook rekeningkunde. En ek wil vir julle sê dit is 'n baie goeie beroep om ook eendag te beoefen, is om hierdie rekeningkundige of hierdie geoktoreerde rekenmeester te word of aksuaris of wat ook al, of 'n boekhouer vir 'n besigheid. Daai mense verdien goeie geld en dit is 'n lekker werk om te doen ook. Reg, so hierdie inkomste state, dit bereken maar nou net die wins en verlies van 'n besigheid. Balansstate wat die waarde van die besigheid betoon, baie keer trek hulle ook balansstate net om te kyk hoe lyk die finansiële rekords van 'n besigheid. Julle sal sien al hierdie sluit almal eintlik almal by mekaar aan. Maar julle sal meer leer van balansstate, inkomste state en al hierdie goedjies in die hoërskool. Ons kyk maar net nou in graad 7, kyk ons maar net na die definisies daarvan. Verskillende manier of verskillende mense stel in 'n besigheid se finansiële state belang. Hier volg 'n paar voorbeelde. So wie is hierdie mense wat in hierdie state belang stel? OK, nou gaan ons bietjie kyk wie stel in hierdie state belang en wie se werk is dit ook gewoonlik om hierdie state in plek te hou en te liaseer en seker te maak alles is reg. Die eerste is die eienaar self. Hy sal die eerste persoon wees, want hy moet weet of die besigheid se finansiële waarde of kan ek sê die waarde van die inkomste en die uitgawe of dit die moeite werd is vir die besigheid. So hy gaan kyk na hierdie state, dan besluit hy, is dit die moeite werd wat ek nou besig is om te doen? Is hierdie produkte of diens wat ek lewer, maak ek genoeg wins om aan te gaan met my besigheid? Reg, want dit help ook nie die eienaar spandeer duisende rande aan uitgawes om hierdie produk te lewer. Baie min mense stel in hierdie produk belang, so as sy verkope gaan nie goed wees nie. So hy gaan hierdie state vat om te evalueer hoe gaan dit met sy besigheid. OK, hoe lyk sy finansies? Kan hy aangaan met hierdie produk of diens wat hy lewer? Is dit die moeite werd vir hom? Die bankbestuurder, en baie keer sal die bankbestuurder, want ek wil gou-gou hierdie voorbeeld sommer gebruik, jy gaan bank toe, want jy wil ekstra geldjies gaan leen om jou besigheid uit te brei, so dan gaan die bankbestuurder na jou finansiële state wil kyk. Hy gaan kyk, hoe lyk jou finansies in jou besigheid? Is dit 'n gesonde of 'n ongesonde finansies? Hierdie gesonde finansies beteken jy maak goeie wins, jou state lyk goed, daar's genoeg kapitaal in jou rekening en jou besigheid vaar ook goed. Reg. Maar as dit nie goed gaan nie, gaan hierdie bankbestuurder na hierdie state kyk en vir jou sê: "Meneer of mevrou, ek kan u ongelukkig nie help met 'n lening om hierdie ekstra voertuig aan te koop nie, want jou finansies is nie goed genoeg op hierdie oomblik nie." So dit is ook die bankbestuurder wat belangstel in hierdie state dan, as hy vir jou moet 'n lening gee of wat ook al. En dit kan vir baie ander redes ook wees. Die werknemer self, maar ek wil amper sê hierdie is minimaal. En kom ons kyk maar net wat sê hulle hierso, die werknemers. Hulle moet weet of hulle 'n billike salaris of loon verdien. Reg, maar baie min sal die werknemers self na hierdie state kyk. En dan 'n boekhouer het ook hier bygesit. Hulle kontroleer of al die finansiële rekords korrek is. Baie van julle se pappas of mamas sal dalk 'n boekhouer wees of geoktoreerde rekenmeester of wat ook al iemand wat met finansies werk.
En gewoonlik is hulle die belangrikste persone dan in die besigheid as dit by finansiële state kom. Gewoonlik kry mense boekhouer uit een keer 'n jaar vir 'n besigheid. Dis maar nou net 'n voorbeeld en hierdie boekhouer kom uit en of hierdie rekenmeester kom uit en dan kom kyk hulle na al jou state. Hulle kom kyk na alles wat jy betaal het, alles wat jy ingekry het en hulle kyk maar net of jy reg met jou boeke werk, met jou finansiële state werk, of jy dit reg liaseer, of jy die betalings reg doen, of jy jou belasting wat jy moet oorbetaal reg doen. Ons gaan nie nou in diepte daarna kyk nie. Hierdie ouens help maar net die besigheid eienaar om seker te maak dat al sy finansiële rekords, betalings, inkomstes, uitgawes, al daai goedjies in plek is en korrek is, en dan baie keer sal hy vir hom wys, meneer of mevrou, hierso het julle 'n fout begaan, julle moet dit so en so regstel. En hierdie mense is opgeleide persone om na finansiële state te kyk en hierdie advies aan 'n besigheid of 'n besigheid eienaar te gee. Wie berei dan die finansiële rekords voor? Wie is hierdie ouetjies wat verantwoordelik is op die ou einde van die dag om hierdie finansiële rekords voor te berei? Dis die besigheidseienaars gewoonlik en hulle maak hulle eie finansiële rekords by mekaar. Kom ons kyk gou-gou na die volgende en ek gaan so hulle sommige almal opsit. Heel eerstens, dit sal die besigheidseienaar wees. Hulle berei gewoonlik hierdie finansiële rekords voor. En dan gebruik hulle ook rekenmeesters of boekhouers om daagliks inligting op te teken. En ek het nou net daaroor gepraat. Gewoonlik is dit die boekhouer van die besigheid wat al die finansiële rekords by mekaar hou. Ek gaan gou-gou terug na die skool toe. Tannie Marie in die kantoor, dit is haar verantwoordelikheid oorhoofs om alles, al hierdie state, alles wat hulle betaal, al die kwitansies, alles wat ons nou bespreek het, hou sy by mekaar en sy moet seker maak alles is in plek. As die rekenmeesters die boeke kom auditeer om te kom kyk of alles korrek is. So Tannie Marie byvoorbeeld by die skool, julle almal ken vir haar, sy is die verantwoordelik by die skool en dan gee sy dit ook aan meneer Dion deur, so dat meneer Dion ook na hierdie finansiële rekords kan kyk, om te kyk hoe lyk die geldsaake van die skool, en dan gaan meneer Dion ook, en hy lê dit ook aan die beheerliggaam voor, om te kyk en aan hulle te wys, hoe lyk die finansiële sake van die skool, op 'n spesifieke tydperk. Reg, boekhou is 'n belangrike deel van 'n rekeningkunde, so julle sal sien eendag as jy besigheid doen, hoe belangrik is dit om hierdie state en hierdie kwitansies en al hierdie goedjies by mekaar te hou. En as jy eendag jou, of in die derde kwartaal ook jou entrepreneursdag gaan hou, dan gaan jy sien hoe belangrik is dit om hierdie kwitansies te hou, want jy moet sien wat het jy aangekoop, en dan moet jy ook gaan kyk en aanteken hoeveel geld het jy ingekry daai dag, om jou wins en verlies te bereken. So jy gaan nie jou wins en verlies kan bereken as jy nie rekord gehou het van al jou uitgawes, al jou strookies wat jy moet by mekaar hou nie. Dan gaan jy nie kan jou kosteberekeninge kan doen nie, jy gaan nie kan kyk hoeveel wins of verlies jy gemaak het nie. So jy sal ook self sien later jaar as jy entrepreneursdag gaan aanbied, hoe belangrik is dit om finansiële rekords te hou. Dan ook, 'n boekhouer moet die inligting akkuraat en betyds aanteken sodat die eienaar die jongste inligting het om besluite te neem. Regseuns en dogters, so hierdie boekhouer moet eintlik daagliks of weekliks al hierdie state opdateer en al die kwitansies op hulle plekke sit. So as die eienaar kom en hy vra vir die persoon, sê gou vir my, hoe lyk die besigheid se geldsaake? Moet hy dit dadelik vir hom kan hierdie inligting kan aangee vir die eienaar of vir wie ook al dit aanvra, sodat hulle besluite kan neem. Dit help nie, jy pak al jou kwitansies daar op 'n hoop op die einde van die hele week of van die hele maand en jy liaseer dit nie, want dan gaan jy nie meer rekord kan hou wat gebeur in jou besigheid nie. Reg, so dis belangrik om hierdie inligtings so gou as moontlik te liaseer en in orde te kry. So as die eienaar, die besigheidseienaar of enige ander finansiële persoon vir jou vra hoe gaan dit met die besigheid, dan kan jy vir hom dadelik 'n antwoord gee. Seuns en dogters, hierso is enetjie wat ek vir julle opgesit het.
Ek vraag weer eens om verskoning oor die kwaliteit. Ek moet maar hierdie goedjies inscan uit julle handboeke uit, maar jy kan ook in jou handboek op bladsy 62 gaan kyk. Hierdie is maar net so paar finansiële rekords wat hulle vir ons bygesit het. Hier is 'n kwitansie, hier is bank strokies ensovoorts wat hulle vir ons ingesit het. Seuns en dogters, baie dankie vir julle tyd. Jammer dat ons so vinnig hierdie werk moet gaan. Ek wil regtig waar ek wens ons kan weer in die klas sit, dat ons hierdie goedjies kan bespreek, dat julle julle hande kan opsteek, dat ons hierdie vraag kan beantwoord as daar dalk ietsie is wat onduidelik vir jou is. Ek wens jou 'n mooi dag toe. Gaan gou weer deur hierdie skuifie as jy onseker is oor iets en as jy dan nog verder onseker is oor iets. Asseblief e-pos my en vra vir my, ek gaan jou so gou as moontlik beantwoord. Mag julle regtig 'n mooi en 'n geseënde dag hê. Totsiens julle.